So Agri HX is die 19de tot die 21ste Maart. Hoekom moet jy dalk net kom uitstal hierso? Ek praat gou met Dani. Hy gaan my meer vertel vir landboubesighede, wat kan hulle bied? Watter boere kom draai hierso? Wat is die temas ensovoorts? Kom ons luister gou 'n bietjie. Dani, hoe lyk dit? Goed, dankie, jy. Nee, doodstil, rustig. Okay, Agri HX, nê. Nee. Daai logo hier agter jou. Is dit die tweede jaar wat julle hom hou? Sê gou eers vir my net, waar kom die ding vandaan? Wat was die rede? Hoekom het julle die ding begin hou? Ons het Agri X begin hou weens daar 'n mate van ons voel geskik is vir ons Limpopo boere, net nie Limpopo boere nie, maar aangrensende lande ook, en omdat ons 'n groot verskillende boergemeenskap het. Ons het neute, ons het avos, ons het veeboere, ons het wildsboere, ons het saaiboere, en vir al die redes het ons gedink die Agri Expo sal vir hulle ideaal wees om te besoek, en wat hulle al reeds laas jaar besoek het. Ons het vir hulle laas jaar 'n aanbieding gegee van uitstallers wat hier 154 uitstallers was, en ons glo oor ons terugvoer het ons baie baie goeie terugvoer gekry wat ons hiermee bou, en daar is 'n noodsaak om so iets aan te bied in Limpopo. So, want jy sê julle trek nou boere van reg oor die provinsie, en dan nou nog, ek meen, want mens dink nooit so daaraan nie, maar ek meen Zimbabwe, Mosambiek, daai ouens, dis vir hulle baie nader om hiernatoe te kom as om maar en daar's ook seker nie veel wat daar aan die ander kant gebeur nie, nee. Ja, nee, dit is so, ek kan dit maar net noem. Ons het reeds besprekings van Nigerië af gehad. Daar kom boere van Nigerië af hierdie jaar. Hulle het reeds bespreek, hulle is by die ranch, hulle wag net vir ons om te begin. So sê vir my, as uitstaller, nê, waar gaan die waarde vir my lê om te kom uitstal hierso by julle? Die waarde gaan vir jou lê om by ons te kom uitstal is om vir die boere die nuutste produk te bring, die nuutste tegnologie, soos onder andere in besproeiing. Ons in Limpopo is maar 'n droë deel van die wêreld, en water is uiters belangrik, en waterbesparing en hoe jy dit toepas gaan baie belangrik wees, en dis een van die komponente wat ons vir die boere wil bring. En sê vir my die terugvoer van die boere se kant af, verwag julle weer dieselfde opkoms as laas jaar, 'n bietjie beter? Hoe lyk dit goed? Ons verwag 'n baie beter opkoms hierdie jaar, want ons het reeds met die stalletjies gegroei. Daar's al reeds meer stalletjies as laas jaar, groter stalletjies, en die uitstallers is opgewonde om die boere te ontvang, om vir hulle meer dinge te gee en te wys. Okay, en dan wat ek net wil seker maak is daarso, het ons net nou gepraat, daar kom julle groot stalletjies op die gras. Daarso julle het genoeg plekkie. Hier is ons buite stalletjies, en as ek dan nou wil, kan ek in die saal ook wees, né? Nee? Ja, as jy wil, kom ek sê so, die saal is al vol bespreek. Die buitestalletjies is amper daar. Ons het ekstra spasie oopgemaak, want die navraag het groter geword. Ons het al reeds nog spasies laat hulle meer stalletjies kan bespreek. Maar die kort en die lank is, ek sal moet spring, né? Nee? Jy sal moet spring, want dit is daagliks, my foon hou nie op lui van die mense wat stalletjies wil hê nie. Uitstekend. Dani, dankie baie en baie sterkte. Dankie, lekker dag. Right, so as jy voel, nê, nee, jy kom nie by die regte boere uit nie, of jy wil teen Limpopo 'n duik kom maak, maak seker dat jy met hulle in kontak kom. Hierso daar, daar's sy nommer. Dan kan jy hom sommer bel, dan kan hy nog 'n bietjie lei, nê. Nee. En dan kan jy sommer 'n stalletjie boek by hulle vir die 19de tot die 21ste Maart hierso by die ranch in Limpopo. Sien, amper verdwaal ek. Dis die van Farm Spice, tot volgende keer. Groete.